amount of fun and excitement. Bakstene, se pleister is melk gebruik om te sorg dat die mure geheg kan wees en daarom meer as 100 jaar later staan ons in mevrou se ontvangskamer met die mure nog stewig. Hallo julle, ek is Stewarof. Ek en my groepslid agter die kamera is deel van hierdie groep 231. Ons doen dokumentasie van al die of meestal van die kaste en die trein van die Kruger Museum wat heel moontlik 'n baie lekker experience. Ik werk bij Kruger Museum. Ik heb eigenlijk geholpen in de commentaren van die museumse collection objects. Goedemiddag, ik ben Algernon Beken en ik stond hier zo bij de Paul Kruger trein. Ik kom een beetje verder in die Paul Kruger trein en ik is lid van de groep 231 JCP. I've been out on that open road. Ik documenteer die boek op een lichte achtervoorwerp. Omdat die boeken baie donker voorwerp is. En omdat het een baie geskiedkundige voorwerp is van die Paul Kruger Museum, moet je het in alle tye katoenhandskoene gebruik, zodat geen vingerafdrukke achtergelaat word nie, en daar geen beskadiging aan die voorwerp gedoen kan word. Ligte voorwerpe, soos die bakkie natuurlijk, word gesit op een donker backdrop, groen in die saak wat die supervisor gehad het, wat ons moes gebruik het. Om te begin by, moet ons kyk wat is sy nommer om vir om op die dokumentasie te sit as 'n verwysing. Dit word afgeneem. Verder moet daar gekyk word dadelik vir enige vorm van skade op die bakkie. Die bakkie het geen fisiese skade nie. Hy is in perfekte kondisie wat ook op die dokumentasie gesê moet word. Verder kyk jy vir handelsname en tye wat dit gemaak is. Hierdie bakkie het 'n handelsnaam op en die tye wat dit gemaak is nie. Dan sit ons hom op die backdrop neer waar jy kamera vat en dit dan afneem en dit word. White shirt, walked into the room, you know you made my eyes burn. Hallo julle, ek is nou gou besig om die fotos van die kamera op die laptop te sit en ek is dan nou besig om dit te dokumenteer. Waarvan dit ook is die nommers wat ek julle nou gesê het van op 'n Excel formaat te sit, ook met 'n algemene beskrywing van dit, die naam van dit en enige moontlike foute wat ek gesien het, is ook op die Excel. Dit was vir my baie interessante projek en vir my regtig baie lekker. Ons het so baie geleer van die geskiedenis van Suid-Afrika, van die president, van die Afrikaner geskiedenis en ook van alle ander kulture in Suid-Afrika. Ons het ook baie geleer van hoe die mense in die ou dae gelewe het en dit is regtig 'n baie projek om van deel te wees en ek hoop dat daar mense in die toekoms baie van hierdie sal baat deur. This is the end. Beautiful friend.
This is the end, my only friend.